So wat probeer ek hierdie afgelope week vir julle sê? Dat ons funksioneer 95% van ons dag, van ons lewe, vanuit ons onderbewussyn programme. En daai programme is 99,9% vasgelê deur die feite en die realiteite van die samelewing waarin ons is, en dis hoekom dit ons vashou. Om op 'n ander level, 'n miracle level te funksioneer, moet ons in 'n ander meganisme kyk, moet ons in 'n goddelike meganisme kyk. En ek wil hê jy moet my nou mooi hoor en mooi daaroor gaan dink. Jou goddelike vermoë om jou in 'n ander vlak te laat deurbreek, is jou verbeelding. Jy het my reg gehoor. Jou verbeelding is die goddelike vermoë wat in jou is, wat kan uitstyg bo die feite en realiteite, al het jy dit nog nie gesien nie. Nou ons gaan in detail nou daarna kyk, maar onthou weer, God in jou is jou verbeelding. Sy gees is daai verbeelding wat jou op 'n ander vlak laat dink.